Is ek op? Ja, is jy? Ah. Snaaks is as mense op die foon praat met iemand, dan praat hulle altyd harder. En die storie wat ek nou wil vertel is, miskien het hy iets harde hout ook ingehaat, ek weet nie, maar hy het hard gepraat en hy het die woonstelletjie by die see net langs ons gehuur en jy kon alles hoor wat hy sê en hy en sy vriend het oor die foon gepraat en hulle het die snaakse too much info goeders gepraat. Nou dit is so 3 jaar terug, ek onthou nie alles nie. Nou in elk geval, ek het jy het nou baie ernstige, ordentlike sin vir humor. Ja. Daar's baie goed waaroor ons kan saam lag. En daai aand het ek en jy met ons die man geluister het. Henk. Ek het sy van natuurlik gevra. So die ander ding is, dan het ek weer hierdie spesiale een broer. Ek het net een vir hulle gekry. As ek en hy oor 'n snaakse ding praat, dan net daar oor die foon, dan bou ons 'n storie en ons skets 'n scenario. En as ek iets bylas, dan las hy ook weer ietsie by. Nou, dis 'n spesiale broer om so 'n broer te hê. Ek weet as hy nie meer daar is nie, jy's nog daar, maar hy's net next level, wat beteken om 'n storie op die oomblik aan te plak en snaaks laat klink. In elk geval, nou toe het ek my broer nou gebel om hom die storie te vertel van die Henk ou wat nou so hard oor die foon gepraat het. En nou verduidelik vir hom, die ou praat, hulle praat lank en hier later sê Henk vir sy vriend aan die ander kant, ok, hy sê vir sy vriend aan die ander kant, hoor jy, gaan rus nou lekker en 'n sagte oop lyf vir jou môreoggend. 'n Sagte oop lyf vir jou. En maar nou die Henk kom hier van Noordwes se kante af. Hy kom nou seker een keer, ja, lyk my hy is net al 'n maand daar so. En hy kom om sy diepvries vol vis te vang. Maar lyk my hy's 'n bietjie 'n handvol vir sy vrou, want die is nou al seker 'n week weg vir 'n vriendin gaan kuier, 40 kilos van waar ons vakansie gehou het. En nou sien ek, ek sien nou die weer is vir 'n hele paar dae baie mooi. En maar sy boot is nie weg nie. So later terug om na die boot. Nou sê die ou vir my, sy diepvries is nou nog nie vol nie. Want as hy nou op die rivier van die boot af granters vang. Hy sê daai sizes. Hy gooi hulle terug. Hy soek die ordentlikes. Daai is nie groot genoeg. Nee, hy soek die ordentlikes. Nou sê ek vir my broer, maar die bootjie van hom, lyk my, hy so klein, hy kan binne in 'n ventersleepwandjie pas. Maar ek dink hy het hom moontlik bo op die venter, maar die bootjie is klein. Ek weet nie eens nou hoe lyk die motortjie nie, maar in elk geval, die bootjie is klein. Hy sê ja, as hy nou die grootes wil lak, wat is hy groot visie vir hom? Trek oor daar by die riviermonding waar die water wild is. Gaan hy moet los. En die vraag is, hoe, ja, hy gaan moet los, ja. Hy gaan so kyk na sy visstok. So, gaan hy, dis amper soos die jagters mos nou. Geskiet het op 'n baie mooi kudubil. En al twee jagters het misgeskiet. En daar laat loop die bok, sê hulle ook, daar gaan hy. So hy het hom verwees, is natuurlik so agterna gekyk het. Hoeveel vis wil hy in daai bootjie lei om sy diepvries vol te kry? Want dit is 'n baie klein bootjie. Ja, nou las my broer die sing by sê, die bootjie kan hy net soveel dra die 2 kilometer tot by die hawe. So klein is die bootjie. En ek sê ook verder, maar as hy nou die grote hak, kan hy nou nie 'n anker af laat sak, laat die grote nou nie met hom aanloop al aan diepsee toe. Amper soos ou boet. Op ook nie. In elk geval, hy sê nee. Daai anker sal hy bootjie reg agteroor laat vloei. Ek sê vir ja, daai bootjie is klein. Hy kan hom of dra tot by die sliphooi. Of hy kan sy gat Vaseline smeer, dan stoot hom pad af. Pas nou daar so. Nou, so het ons nog gepraat oor die klein bootjie en hoekom die diepvries nie nog nie vol is nie en die manne is al hoe lank by die see, maar jy sien hom nooit uitgaan. Die bootjie lê maar net. En toe sê my broer, ek dink ek weet wat se probleem hy het. Ek dink ek weet wat sy oplossing is. Hy moet vir hom 'n kleiner diepvries kry. Hy moet vir hom 'n kleiner, ek sê ja, iets soos 'n barvries. Hy sê ja. Dan hoef hy net 2 koolsterte in die barvries gedeelte tussen, dan sê ons nou al vol, en as hy nog nie vol is nie, daai pilchards wat hy vir aas gekoop het. Dan sit hy so met deelkanne, as hy nou vol en alles en nou alles uitgesorteer. Dis dan is die diepvries darm vol. Ja, dis nou vol. En as hy nou nog nie vol is, dan steek hy van die rooi as hier agter die 2 koolsterte weg. So as jy 'n foto neem van die familie en sê my diepvries is vol is, dan lyk dit dan vol. Okay.